Baie welkom. Ons vier vandag die lewe van Gert Botha. My innige simpatie met julle as vriende, familie, gesin en almal wat hom in besonder gaan mis. Ons dink baie aan jou, Karen en Elana, julle wat baie naby aan hom geleef het. Ons almal wat hier is, het herinneringe aan Gert. Dis hoekom ons vandag hier is. Maar mag jy vandag hier in mekaar en natuurlik in God se teenwoordigheid ervaar hoe hy rus en vrede vir ons bring. En mag julle wat veral hier voorsit, wat so naby aan hom geleef het, werklik waar vrede beleef en genade ervaar. Baie, baie sterkte vir julle. Ek wil graag dan vir Elana en Karen vra om vorentoe te kom, om kersse te kom aansteek ter wille van sy lewe. Kom ons word vir 'n oomblik stil en rustig en stel ons in vir die oomblik waarin ons nou is. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker diepte, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teestanders moet toe kyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly. En ek sal tuis wees in die huis van die Here, tot in lengte van dae. Amen. Genade en vrede vir julle van God die Vader, die Seun Jesus Christus en die Heilige Gees. Amen. Ek dink ons almal sit vandag hier, effens stom gestaan en sprakeloos oor die heengaan van Gert. Party van ons wil seker sê, maar dis mos onmoontlik dat hy nie meer by ons is nie. Sprakeloos, omdat dit so die realiteit van die dood so ruk aan ons. Die realiteit van die dood van 'n geliefde pa, oupa, skoonpa, vriend. Sprakeloos, omdat dit so groot leemte raak. So groot leemte agterlaat, wat woorde nie kan vul nie, en wat 'n mens voel nooit weer gevul kan word nie. Sprakeloos, want die een woord of traan bring regtig vir ons troos, vir hierdie seer en hierdie pyn wat ons beleef nie. Sprakeloos, want ons is vandag hier by sy afskeid. En dis asof ons nie mekaar in die oë wil kyk nie, want dit is so seer, dit is so pynlik, dit is so swaar. Is daar iets wat hierdie sprakeloosheid kan breek? Is daar iets wat vir ons troos kan gee? En dan wil ek vanoggend sê, ja, ons vind dit in die woord van die Here. En ek wil vir julle 'n teks los vanoggend. Psalm 23 vers 4 wat ons sopas gelees het. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie. Want U is by my, in U hande is ek veilig. Kom ons luister na hierdie lied, wat die familie vir ons gekies het, en mag dit ook vir ons 'n troos gee, vir hier waar ons so saam is vanoggend.
is in die diep klowe, ek is op die hoë rande, ek is oral, ek is by jou. Jou wat vandag stikkend en hartseer voel. Psalm 121 wil vir elkeen wat vanoggend dalk sommer wonder oor die lewe, die versekering kom gee, die Here sluimer nie in nie, en hy slaap nooit nie. Hy het altyd sy oë op ons. Hy ken ons, hy weet van ons. In tye van nood sluimer of slaap hy nie. Hy's nie 'n ver af God, wat daar een kant sit en ons maar net dophou nie. Nee, hy's by ons. Hy's met ons. Hy's betrokke in sy skepping. En hy stap saam met ons die pad. Psalm 121 is ook vir elkeen van julle, wat vir Gert sal onthou as 'n goeie man, as 'n nederige man, as 'n goeie pa, as iemand wat nooit gekla het nie. Wat hom sal onthou as iemand wat altyd aan ander gedink het. Wat hom sal onthou as iemand wat gereeld gebid het. As iemand wat 'n saggeaarde man was, wat altyd die vrede wou bewaar. Julle wat hom sal onthou as iemand wat 'n goeie sin vir humor gehad het, wat dikwels poetse vir mense gebak het. Julle wat hom sal onthou as 'n familieman. En dat julle nooit 'n tekort gehad het nie. Julle wat hom sal onthou. Familie en vriende van Gert, ons dink vandag aan iemand wat deel was van ons lewens. Iemand vir wie julle lief was, iemand wat vir julle lief was. Iemand wat 'n rol in julle lewe gespeel het, iemand wat 'n plek in julle lewe gehad het. Iemand wat julle sal onthou. Daarom is hierdie vandag nie die laaste woord nie. Daarom is hierdie vandag nie die afskeid nie. Daarom is hierdie vandag net 'n versekering. Ek stap saam met julle, sê die Here. Ook nou dat julle die pelgrimstog van die lewe sonder Gert moet aanpak. Mag die Here julle troos en versterk. Mag julle die woorde van Paulus van Romeine 8 onthou. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte, of teenwoordige of toekomstige dinge, kragte, hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Ook vir julle, wat Gert as pa, oupa, skoonpa, vriend, buurman, gemeentelid gaan mis. Amen. Hemelse Here en Vader, ons ontvang die woorde van troos vanoggend. Ons weet ons moet die lewenspad aanpak. Vir sommige van ons voel dit soos 'n hoë berg, 'n diep kloof, 'n vreeslike afgrond waaroor ons moet gaan. Maar dankie dat U vanoggend vir ons beloof, U stap saam met ons. U sluimer nooit in nie, U slaap nooit nie, U oog is nooit van ons af nie. U is altyd by ons. Hemelse Here en Vader, mag ek vra dat U met elkeen van hulle saam sal gaan. Dat U hulle sal troos en versterk en bemoedig. En mag ons wanneer ons nou ons lewensverhaal moet aanskryf sonder Gert, ervaar dat U vir ons die moed gee om dit te doen. En om te kan lewe uit die mooi wat hy agtergelaat het. En ook ons lewe daarop te kan voortbou. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ek gaan vir Karen en Simyn vra om die huldeblyk te kom doen. Julle kan maar besluit wie gaan dit eerste doen. Baie dankie.
Die Here het ons geseën met die beste pa en ma, waarvoor ons kon vra. Ek en my suster het niks kort gekom nie. En al het hulle dit nie altyd gesê nie, was daar nooit enige twyfel aan hulle liefde vir ons nie, en niks was ooit te veel gevra nie. Ek kon net die foon optel, en kort daarna was hulle by my. My ma en pa was my rots. Toe my ma 1 jaar en 5 maande gelede wegval, was my pa my steunpilaar en ons syne. Ons het hom soos 'n stukkie goud opgepas en in watte toegedraai. Hy het oral saam met my gegaan, almal het geweet. My pa was deel van die pakket. En niemand het omgegee nie, mens kon nie anders as om van hom te hou nie. My pa was baie siek die laaste tyd. Baie van julle sal weet dat hy baie gesondheidsprobleme gehad het. Maar maak nie saak hoe sleg hy gevoel het nie. Hy het altyd gesê hy is okay, selfs op die laaste dag. Ek is net dankbaar dat ek en my suster soveel tyd by my pa kon deurbring die laaste tyd en kon sorg vir hom. Die grootste voorreg is om te kan sorg vir jou ouer wat eens op 'n tyd vir jou gesorg het. Dit was ons beurt en ons het dit met liefde gedoen. As liefde alleen my pa kon red, het my pa vir ewig gelewe. Almal wat my pa geken het, het geweet dat hy 'n baie sagte, vredelewende man met die mooiste hart was. Hy was mooi van binne en buite. Die mooi hart wat op die ou einde moeg was en ingegee het. My pa was die beste rolmodel en 'n ware gentleman. Pa het ons geleer om soms eerder jou mond te hou. Iets waarmee ek bietjie sukkel. En om ander mense met respek te behandel en altyd vriendelik te wees. En natuurlik om nederig te wees. Pa los net mooi herinneringe agter. Ons sal pa nooit vergeet nie. Woorde kan nie beskryf hoe dankbaar is ons vir Shamay se hulp met my pa nie. My pa het keer op keer gesê hoe dankbaar hy is en dat sy soos 'n engel vir hom gestuur is. My pa was so lief vir Shamay. Sy was soos 'n dogter vir hom. Sy het hom met soveel liefde en deernis hanteer en soveel moeite met hom gedoen. Ons kan nooit genoeg dankie sê nie. Dankie sis, dat jy by pa en ma kon bly het en gehelp het toe hulle hulp so nodig gehad het. Hulle het dit baie waardeer. En dankie dat jy so mooi na pa gekyk het toe hy so siek was en swak was. Hy was so bly om by sy huis te kon wees. Ek is bly kon sy laaste dae in sy happy place deurbring. Ons is dankbaar dat ons pa tot die ouderdom van 90 vir ons gespaar is. Elke dag met hom was 'n seën. My pa was my beste vriend. Ek kon alles met hom deel. Hy was so 'n goeie luisteraar. Hy het altyd saam met my gery om Anrich skool toe te vat en te gaan haal. Dan het ons so lekker gesels. Ek het seker meeste van die praatwerk gedoen. Hy is mos maar 'n man van min woorde. Maar soos 'n vriendin nou die dag gesê het, as hy gepraat het, het hy sin gepraat. Ek gaan dit so baie mis. Die pad gaan maar lank en alleen voel nou. Kort voor sy dood, het ek vir hom gesê, "Ai pa, wat sou ek sonder pa doen?" Min wetende, die dag sou so vinnig kom. My pa sal altyd my hero wees. Dit was 'n voorreg om my pa te kon noem. Soos baie mense al gesê het, my pa is yster. Hy het al soveel deurgemaak in sy lewe en nog steeds moedig voortgegaan. Ek dink na my ma se dood het my pa sterk probeer bly vir ons, maar hy het swaar gekry.
Hy is nou by my ma waar hy hoort. Die verlange die laaste jaar en 5 maande was baie erg. Ek kan maar net indink hoe gelukkig hulle nou is. Hulle is weer by mekaar. Ons kan maar net probeer die goeie waardes uitleef wat ons ouers ons geleer het en hulle op so 'n manier trots maak. Tot wederziens pa en ma, lief julle vir ewig en altyd. I hope you don't mind if I speak in English and so hier en daar in Afrikaans. As ek so 'n bietjie minuut langer is, bear with me. My journey with Oom Gert and tribute to him. My pad saam met Oom Gert en my huldeblyk om hom te eer. I've been friends with Ilana for years and I've got closer to Karen, two of my dear friends. I had met Oom Gert before, but only grew closer to him in the past year. I'm also a caregiver, versorger, and helped to care for him from September 2022 until now. I used to live in Stellenberg with my parents, and there were times I would see his white car driving past, Oom and Tannie, on their way home. Who knew that one day God's plan would be to help him? Like Ilana and Karen, I shared a journey also with my mum and dad, caring for them during lockdown until they both sadly passed away. The idea was for me to visit Oom and keep him company and help make lunch and tea as his days were alone. This is how our caring journey started. He was blessed at 90 to still be able to shower himself, wash his hair, make toast and tea. We had many special visits. He was a quiet man, but as he got to know me, we spoke a lot. He was thankful for the visits. Oom and Tannie Esther were very close and had a loving relationship, and her loss was heartbreaking for him. And he said he missed her very much. Sometimes he shed a tear. He told me about the years he used to live in Paarl, and we did walks down the road, and later I did exercises with him to strengthen his legs, and did activities with him that Ilana gave, like games and puzzles. And I took him to Stodel's for some outings to the coffee shop, which he enjoyed the nature. I did a sleepover duty to relieve Ilana about once a month, and those were special times. I used to make a bit of supper, which he always enjoyed and always said thank you. He used to enjoy a glass of sherry with Tannie, and in the end, whenever I did sleepover duty, we would have a sherry with supper. Sadly, the last sleepover duty was 8th of August, but I'm glad we had a last sherry, and he still said, gesondheid. In the mornings for breakfast, I made like a millipap, which he enjoyed, but I always had to remind him, Oom moet stadiger eet, Oom eet te vinnig en moet 20 keer kou. This advice wasn't very successful. He enjoyed watching the bunnies in the garden, and he asked me to help him clean the cages. The last few months, he had many falls. Ilana and I did quite a bit of tending to wounds and bruises. He grew weaker, but kept going, but needed help with the wash and hair wash and dress and shave. I still told him I haven't shaved a man since my father, so I may miss a spot. But he encouraged me, saying, nee, maar ek doen goed en ek moet aanhou oefen. He used to get very cold with the wash, so sometimes I warmed his tops on the heater, which he said was very nice. I have never met someone who held so much appreciation. I know it wasn't easy for him to go from being able to having someone help him.
He tried to walk outside as he loved sitting in the sun in the garden. We did readings, lesings together, sometimes or prayers. Dit was geseënd toe hy vir die eerste keer wou self 'n lesing lees uit sy boekie en dit op sy laaste oggend, die 9de Augustus. A few weeks ago, we spoke about salvation and giving your life to Jesus. I know he was a child of God. He used to say, ek gaan nie vir 'n operasie nie, ek is 90, ek is wat ek is, en my saak is reg met die Here. It had been on my heart to ask him if he wanted to do what we will call an affirmation of his faith. Ek het gevoel dit sal vir hom diep vrede gee. He said yes, and we prayed and confirmed his acceptance of Jesus. Dit was in genade van die Here. I used to sometimes share experiences that I had shared with when I cared for my mom and dad. Like how my dad was always willing to do his exercises, and this encouraged him to keep on with his exercises. It is heartbreaking to lose them, but also the experiences that we share, like I now also have of Gert, can now be shared to encourage others again, who I will help, and so for us all. His legacy, sy nalatenskap, that was an inspiration to me and others, is. Hy was maklik om mee te praat en het altyd geluister. Hy was nederig and had a kind heart and was gentle. Hy het altyd probeer iemand opbou en nie afbreek nie. Hy was geduldig en hy het gesê, ons moet glo in die Here, hy sal vir ons deur alles dra. He was a good provider for the family, and he was an example of a loyal and loving husband who loved his wife like the Lord asks us to. Toe Tannie baie siek geraak het, het hy vir haar altyd ondersteun en het respek en eer vir haar gehad. In sy hart was sy liefde vir die Here, sy vrou, sy 2 dogters en kleinseun, die punt van sy hart. So nou, 'n klein boodskapie eerstens aan Anrich. Oupa was baie lief vir jou. Somtyds het hy 'n bietjie bekommer oor jou, maar hy het altyd gesê, ons moet bid vir jou. Dankie dat jy somtyds vir hom gehelp het en tee gemaak het en jou famous roereier. Dankie dat jy hy was trots op jou en hy het jou altyd aangemoedig. Hy het altyd vir julle geneem vir julle takeaways en ek weet julle takeaways sal nooit dieselfde wees nie sonder hom. Maar hou vas aan die herinneringe dat julle dit met hom kon gedeel het. Mag jy leer van sy voorbeeld en ook om ander te seën en te vertrou in die Here en te bid. En mag jy lewe dat oupa trots op jou sou wees. En mag dit vir jou dra deur jou lewenspad vorentoe. Karen, I'm so glad to have gotten closer to you in this time. Like me, you are sensitive and carry your heart on your sleeve. Pa loved you dearly, and you were like a mother hen over him. A big part of your life and heart was just to be close to him. He prayed for you and Ilana. He encouraged you, and you are an example, knowing that you didn't always feel well, but yet you give all of yourself to your family, Anrich, and to Pa, and have 2 jobs and a home to see to. And you helped Ma during her illness. He always said you must be strong in the Lord. Trust him with all your heart. En hy het in sy laaste WhatsApp note gesê dat julle moet almal saam staan. Ilana, my friend, thank you for giving me this chance to not only help Dad as a patient, but also to share a blessed journey with him. I appreciate becoming almost like another daughter, as you said. Pa loved you deeply too. You too are an example in busy managing your busy job, running the house, baking, and helping Dad. I know he deeply appreciated all you did for him and for Ma too, and the sacrifice that you made giving up your flat so as to live by him.
as he said he hoped to stay in his home until the end of his days. You both helped him to grant him this heart's desire. I know well the caring journey isn't always easy. There are difficult moments, but we do the best that we can. On his last day, we went through a traumatic time when we were losing him. I did pray that one day when Oom's time has to end, that God would grant the grace that his daughters can be with him, and Anrich, and if possible, me too, that he would not be alone. This grace was granted. Julle het albei vir God geëer, en julle het ook vir ma en pa geëer. Hy sal vir julle seën. There is a quote, I actually think you may have read it in Afrikaans. One of the greatest honors in life is to take care of those who once took care of us. Ek weet daar is 'n diep leemte in ons harte, but allow yourselves to grieve. Grief is a process, but grief is also the price of our love. And remember that our love we shared with our beloved was worth the pain. If I may share a quote for us as inspired by Oom Gert. Be the person that makes others feel special. Be known for your kindness and grace. And when our time on earth is done, money or material things won't matter, but the love, time, and kindness we've given to others will shine and live on forever. And when we lose someone we love, we mustn't learn not to live without them, but to live with the love that they left behind. I'm still gaining experience in the caring field. I told Oom, hy het vir my dan gesê, ek mag sukkel met sekere situasies, maar hy het gesê ek is goed in die werk met ouer mense en werk van die hart. This was so encouraging for me. Oom Gert wasn't just a patient to me. It meant so much to me that he looked forward to my visits en het gevra, wanneer kom Charmaine weer? I looked forward to going to help him with a joy in my heart. What touched my heart deeply was when often he used to say to me, ek dink dat die Here het vir jou na my toe gestuur. He gave me a purpose in my life, and his depth of appreciation touched my heart very deeply. We also laughed when Oom got my name wrong and called me Chantal. Then I would say, Oom, as ek uitvind dat Oom 'n ander meisie het, dan sal ek baie kwaad wees. Toe het ons lekker gelag. Lastly, a message to Oom Gert from me. Oom, I thank God for the grace he gave, in that my life, heart, and soul was touched and blessed to know you and to care for you. You made me feel appreciated and valued. The way you loved your family, your kindness, your belief in prayer were an inspiration to me. I will miss our times together, and the precious memories will always be in my heart forever. But we know that you are at peace with Jesus, and we celebrate your life today and the blessing that you were to all those whose lives that you touched. And very by lastens, you know the animation movie Up? Ilana always used to say that Dad looked like the character with the white hair and the glasses. So when I came into the room and Oom was sitting in his chair, then I would say, oh, Oom Up is up. Well now, Oom Up is up in heaven, watching over all of us. Thanks. Dankie Charmaine en Karen, dankie vir die mooi prentjie wat julle vir ons geskilder het en
dat julle vir ons ingenooi het in die verhale wat julle met Gert gedeel het. Ons gaan nou voortgaan om hierdie prentjie te skilder en hulle het vir ons 'n slideshow. Ek verskoon tog die Engels, maar dit is nou maar hoe ons praat deesdae, is 'n slideshow bymekaar gemaak en ons gaan 'n bietjie daarna kyk en mag julle hierdie herinneringe koester waarna ons nou gaan kyk.
Ilana, ek wil vir jou vorentoe roep dat jy die bedankings kon doen. Vat jou tyd. Dit is vir my 'n groot voorreg om die bedankings namens ons familie te doen. Heel eerste wil ek graag vir ons Hemelse Vader dankie sê dat hy vir ons pa vir 90 jaar gespaar het. Hy het ons regtig geseën met die beste pa en verander met die beste oupa waarvoor enige kind en kleinkind kon vra. Ons wil ook baie graag dankie sê aan elkeen wat vanoggend hier is om ons pa se nagedagtenis te vier. En ek weet die weeromstandighede was nie te lekker nie, maar ek is bly julle het die reën trotseer en dat julle hier is. Julle teenwoordigheid beteken oneindig baie vir ons en ek weet daar's heelwat mense wat vandag hier wou wees, maar ongelukkig nie kon nie. En ons waardeer dat julle aanlyn ingeskakel is. Dan baie dankie ook vir elke boodskap en oproep en besoek wat ons ontvang het sedert my pa se afsterwe. Ons kon regtig julle liefde omgee en ondersteuning aanvoel. Dit het vir ons regtig baie beteken. Wil ook baie dankie sê aan al my pa se jarelange vriende. Ek weet hy het julle vriendskap baie waardeer en ek weet julle gaan hom baie mis. Baie dankie vir julle. Baie dankie aan André Volgraaf en die personeel van Afpop vir julle vriendelike en goeie diens wat julle gelewer het. As ook die hulp met die uitleg en die druk van die kerkblaadjies. Dis pragtig en ek weet my pa se baie daarvan gehou het. Ons wil ook graag baie dankie sê vir al die dokters wat betrokke was by my pa se mediese behandeling. Dr. Denat by Cape Gate Medikliniek, Dr. André Saaiman by Kuilsrivier Medikliniek, Dr. Jaco Maree by Vredekloof Medicross en Dr. Whitmore by Brackenfell Medikliniek. Julle dienste was regtig waar, ja, ons het baie waardeer. Vir alles wat julle gedoen het vir my pa. Dan wil ek ook graag julle paar mense ook baie dankie sê vir julle bydrae vir vandag en ja, en ook sommer met al die reëlings en so. Eerstens dan die Maritjie vir die pragtige blomme, as ook die hulp met die verversings. Die blommetjies, die blomme lyk regtig pragtig en die versings net so lekker. My werkgewer KW Spectrum vir julle bydrae tot die verversings vanoggend. Dan wil ek, daar's 'n hele paar vriendinne wat ook bygedra het tot die verversings. Julle weet wie julle is. Baie dankie. Waardeer dit baie. Dan ook my kollega Karlien en haar man vir die druk van die fotootjie vir my pa se asboksie. Ja, my pa word veras, so baie dankie daarvoor. En ja, dan wil ek ook veral my vriendin Annelies sê wat vir ons 'n kalmeerpilletjie gebring het. Baie dankie. Dit was regtig nodig. So dankie daarvoor. Dan wil ek ook vir Karen se werk Citadel sê baie dankie vir die pragtige ryker wat hulle laat aflewer het by ons huis. Dis voorwaar beteken baie en ook vir elke liewe ander persoon wat blommetjies afgelewer het of plantjies. Ons sal dit koester en mooi aan die lewe hou. Probeer hou. Dan wil ek ook baie dankie sê ook aan elkeen wat vir ons etes afgelewer het toe ons gesukkel het om kop bo water te hou. Sê dit my pa se afsterwe. Ja, kos maak was regtig die laaste ding op ons gedagtes. So baie dankie. Baie dankie aan Dominee Renay Potgieter vir die mooi diens en die boodskap vanoggend. En 'n spesiale dankie aan die koster en die klankman dat julle ook met julle hulp my pa se gedenkdiens ook baie meer of ekstra spesiaal gemaak het. En laastens, maar nie die minste nie, wil ek net vir Shamaine sê baie dankie dat jy so mooi na ons pa gekyk het. En met die nodige deernis en liefde hanteer het en ons waardeer dit baie hoor. Ons pa was baie lief vir jou en hy het altyd baie uitgesien na jou kuiertjies en hy het veral daai glasie sherry baie geniet. En ook al die uitstappies na Stoudels en ja, dit was regtig vir hom baie spesiaal. So baie dankie. En ja, dis al van my kant af.
Karen en Lana, dankie vir julle moed om dit self te kon doen vandag. Ek dink dit is baie spesiaal en dit kleed die diens baie mooi in. So baie dankie vir julle. Almal wat hier is, word uitgenooi vir 'n koppie tee, net hier langs aan. Ons gaan die deure oopskuif, so julle kan sommer deurstap en dan kan julle heerlik nog saam met die familie kuier. Dit bring ons diens hier aan die einde en mag julle almal God se genade en God se liefde ervaar. Ek stuur julle graag uit met 'n seën en as ons klaar die seën uitgespreek het, dan gaan ek vra dat ons vir die naby familie eerste kans gee om uit te beweeg. Dan is julle welkom om hier saam met hulle te kuier. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en julle sy vrede gee.